Welkom bij die Vita Dei Woordskool. Ons is bezig met ons Jesaja Bybelstudie. En die stijl van hierdie Bybelstudie is dat ons lees deur die hoofstukke vers vir vers en ek gee net eintlik lopende kommentaar van die gedeeltes wat my beïndruk terwyl ons lees en wat my opval. Ek wil jou aanbeveel om hierdie Vita Dei Bybelstudie saam te laat val met jou eie Bybelstudie oor die boek Jesaja, en ek hoop jy lees saam met my deur hierdie boek, vooral omdat ons nou die uitsending in plaas van eenmaal een week doen het, ons het nou verander na elke tweede dag, wat meer gereeld is, en kan ons vinniger ook deur die boek werk, is meer praktisch en dis net meer werkbaar. Maar kyk na hierdie videokie, lees self deur die tekst en gebruik ander bronne om jou eie Bybelstudie definisie en inhoud te gee en weier te lees en te kyk, en dan wil jy twee dinge ontdek. Jy wil twee dinge weet. Die een is, wat was Godse woord aan die Israeliete deur die profesie van Jesaja, en dan wil jy ook weet, wat is Godse woord of boodskap deur dieselfde woord aan ons in die kerk van Jesus Christus. Onthou, die apostels het hierdie boek ook baie gebruik in hulle lering, wanneer hulle lering aan die gelowiges gegee het oor die wee van God en oor die posisie, karakter, bediening, waarheid, inhoud en woord van Christus, het hulle hierdie boek gebruik, saam met baie van die ander boeke in die Ou Testament. So ons wil beide dinge uitvind. Wat was die boodskap in Israel toe? En wat is die implikasie op ons en ons leefwereld vandag? Ons wil weet, wie is Jesus? Watter plek neem Jesus in deur hierdie profesie? Wat kan ons van Jesus leer, as het ware? Wat meer van hom kan ons leer as die verlosser en regter van God? Die takkie uit die stomp van Jesaja. En ons is bezig met Jesaja 15 vandag. So ons begin by vers 1. En nog een vijand van Israel word aangespreek in hierdie hoofstuk, maar kom ons sê, dis nie net een vijand van Israel in die sin dat hulle Israel vijandig was nie, maar het was ook een baie belangrike instrument van oordeel wat God gebruik het om Israel te oordeel. Die boodskap hier is iets om by stil te staan vir een ruk. Dis die boodskap wat sê, dat God duld nie onreinheid by niemand nie. Nie by die Babyloniërs nie, nie by die Moabiete nie, nie by die stamme van Israel nie, nie by die Egiptenaars nie, nie by die Suid-Afrikaners nie, nie by die Khoisas nie, nie by die boere nie, nie by die Britte nie, nie by die Amerikaners of die Chinese of die Koreane nie. Dat alle nasies, volke, stamme en tale sal voor God staan om rekenskap te gee vir hulle lewens. En die gewig van die aanklag van God teen die nasies, spesifiek ook teen Israel, aan wie hierdie boek spesifiek gerig is, maar nie net Israel nie, die nasies is 'n baie belangrike inhoud om van kennis te neem. En saam met die belofte van oordeel sê God, maar ek bring ook vir julle 'n belofte van verlossing. Maar daardie verlossing is voorwaardelik. Dit is nie 'n onvoorwaardelike verlossing in die sin dat God sê, daar sê die verlossing het, of die verlosser het gekom, en daar sê almal is nou verlos nie, dis nie waar nie. Nou, ons sien het ook sterk weerspeel in hierdie boodskap, en dis iets waarop die skrywers in die Nuwe Testament natuurlik baie klem gelê. So, kom eens kyk na die Godspraak oor Moab, Jesaja 15 vers 1, waarlik in die nag is arm Moab verwoes vernietig. In die nag. Dit bring by my sulke beelde op van leers en vyande wat oor die jare, soos dit beskryf is in die Bybel, teen Israel laar opgeslaan het. En dan bekeer Israel na God en smeek hom om genade en draai hulle harte na God toe en bely hulle sondes. En dan in een nag met
een engel vernietig God die ganse leers van die vijand. Zodat als die mense die volgende ochtend na 3 jaar se beleg van Jerusalem, as hulle buiten kom, dan al wat hulle kry, is asvoels en lyke. In een dag, die totale verwarring wat God kan saai, en daarmee saam, die totale herstel wat God kan bring. So die waarskuwing oor Moab is dat in een dag sal God hulle vernietig. Waarlik in die nag is Kir Moab verwoes, vernietig. Hulle gaan op na die tempel en Dibon na die hoogtes om te ween. Moab huil op Nebo en in Madeba. Op al hulle hoofde is 'n kaalte, elke baard is afgeskeer. Tekens van rou en weeklag onder die Moabiete. Op hulle strate het hulle rouklere aangegord, op hulle dakke en op hulle pleine huil alles en smelt weg in geween. Hesbon en Eleale skreeu, hulle stem word gehoor tot Jahas toe, daarom hef die gewapende manne van Moab angs geskreeu aan, sy siel sidder. Dis baie grafiese taal. As jy die gewapende manne van Moab vat en jy dink aan die krygsgeskreeu wat hulle kan ophef, so jy sien, so half in jou verbeelding, sien jy rye en rye en rye van duisende soldate, bloeddorstige mense, sterk, fris, fiks, met swaarde en skilde en byle en allerhande kap en slag en sny en steek instrumente. En hulle slaan op hulle skilde en hulle gesigte is miskien sê nou maar geverf soos ons in die fliek sien. En oorkant hulle is die vijand en hulle hef 'n krygsgeskreeu. Ho! 'N bloedstollende moment vir die vijand. Maar dis nie wat hier gebeur nie. Hier het ons die leers van Moab en daar is 'n geskreeu onder hulle. Maar is nie 'n krygsgeskreeu nie. Die Bybel noem dit 'n angsgeskreeu. Dis die gil wat dapper manne, wat selfversekerd is van hulle self, wat al baie bloed vergiet het in die verlede en minagtend op hulle vijand neerkyk, dis die skreeu van vrees wat skielik losskeer uit hulle borste. My hart skreeu oor Moab, sy vlugtelinge kom tot by Soar, Eglat Selisia, van die hoogte van Luhit beklim hulle met geween, ja op pad na Heronaim laat hulle geskree van verwoesting weerklink, want die waters van Nimrim word 'n woestenij, ja die gras is verdor, die grasspruitjies het vergaan, daar is geen groenigheid nie. Daarom gaan hulle die oorwins wat hulle gemaak het en hulle voorraad oor die wilgerspruit dra, want die geskreeu gaan rond in die grondgebied van Moab, sy gehuil tot by Eglail en sy gehuil tot by Beer Elim, want die waters van Dimon is vol bloed. Want ek sal oor Dimon nog meer bring, 'n leeu oor die van Moab wat ontvlug het en oor die oorblyfsel van die land. Stuur die lammers van die regeerder van die land uit die rotstreek weg na die woestyn, na die berg van die dogter van Sion. En soos voëls wat vlug, 'n nes wat verjaag is, sal die dogters van Moab wees by die druwe van die Arnon. Gee raad, gee beslissing, maak jou skade wees soos die nag op die volle middag, verberg die wat verdryf is, verraai die vlugteling nie. Laat my mense wat verdryf is by jou vertoef. Hier is iets van wat ons nou lees, nadat ons die sidderende uitspraak oor eerstens Israel hoor. Die volgende sidderende uitspraak oor Babel, die instrument wat God gebruik het om Israel te oordeel. Die sidderende boodskap oor Moab, wat ook 'n instrument van God se oordeel is. Lees ons van iets anderste. En in die midde van hierdie verwoesting en verskrikking, absolute verskrikking, in die middel daarvan, is daar 'n groepie mense,
wat in hierdie chaos ook is. En soos wat die toren van God vloei in hierdie kant, en die mense in die verwoesting plaasvind, en die mense vlug, die mense wat hulle teen God verzet, en prooi val vir die toren van God, is daar een groepie mense ook onder hierdie wat so vlug en uitgedraai word. En hulle word genoem, my mense. Daar is een groepie wat genoem word, lammers. En die opdracht is, stuur die lammers na die woestijn. Nou, toe ek dit lees, toe denk ek aan die gedeelte in Openbaring 12, waar die kerk van Jezus Christus demonstreer word as 'n vrou, wat swanger is, en 'n kind baar. En aan die andere kant van die toneel was daar hierdie rooi, vrede, akelige, bose draak wat die Satan self is. En die Satan mik om die seun te vermoor wat sy nou gaan baar. Maar hy kry dit nie reg nie, want die seun word opgeneem na die hemel. En toe wend hy hom tot die vrou. So die Satan wil graag die saad van die vrou beloof in Genesis 3 vers 15, die Christus van God wil hy graag vernietig, want dis waar sy neerlaag lê, die woord wat ek nou gesoek het. Die Satans neerlaag lê in die kind wat vir ons gebore is, want die heerskappy is op sy skouers, hy is die sterke God. So die arrogantie van die Satan is so opgeblaas en verhewe, dat hy self dink hy kan hierdie seun, hierdie heilige van God, soos wat die demone Jezus noem, in die Nuwe Testament, vermoor en uitdelg. Hy probeer. Hy dink hy kry dit reg. Maar daar word oor hom getriomfeer. En Jezus staan op uit die dode. En Paulus sê dat God het Jezus met krag verklaar as die seun van God. Deur die opstanding en die dode, met krag verklaar. En toe wend die Satan om op die vrou. Die Satan probeer Christus vernietig, kry dit nie reg nie, lei 'n sidderende neerlaag, maar nou wend hy om in woede op die volgelinge van Christus. En dan staan dan in Openbaring 12, en aan haar word gegee arendsvlerke, en sy word weggevoer na die woestijn. Die woestijn, wat eintlik, dit is nie, mens dink nie aan die woestijn as 'n plek van behoud nie, of bewaring nie. Jy dink aan die woestijn as hierdie, die dorstige area, die plek van geen water nie, die plek van wilde diere, die a plek van uiterstes, uiterste hitte en uiterste koue in die nag. Maar op hierdie mees onwaarskynlike plek, voer God die kerk heen, na die mees onwaarskynlike plek, en daar hou hy hulle in die lewe. Net soos wat hy gedoen het met Israel in die Sinai woestijn tussen Egypte en die beloofde land, net soos wat Israel hulle God Israel onderhou het in die woestijn, deur aan hulle te voorsien, en te sorg dat hulle klere en skoene nie sluit nie, en hulle te beskerm met 'n wolkolom in die dag, en 'n vuurkolom in die nacht, deur selfs vir hulle water uit 'n klip laat tap. Nee, dit is vir my so groot. Net so, beskerm God die kerk. Nou, is iets van hierdie woorde, in die profesie van Jesaja, wat my laat terugdink, of laat aandink, aan die vervulling in die Nuwe Testament van hierdie gedeelte. Laat my mense wat verdryf is by jou vertoef, aangaande Moab, wees vir hulle 'n skuilplek vanweer die verwoester, want gedaan is die verdrukker, klaar is dit met die verwoesting, weg is die vertrappers uit die land. En opgerig is deur goedgunstigheid 'n troon, en daarop sit een in getrouheid in Dawidse tent, 'n regter wat die reg soek, en gou is in geregtigheid. Ons het gehoor van die trotsheid van Moab, hy is baie trots, van sy hoogmoed en sy trotsheid en sy grimmigheid, sy onbehoorlike grootpratery. Daarom sal Moab oor Moab huil,
Almal saam huil oor die druiwekoeke van Kir Hareset sal julle sug heeltemal versla. Nou, ek moet nou klaar maak met die video, want vir twee redes, ons tyd is op en ek hoor nou daar buiten is iemand besig met een of ander machine, maar ek kan ook nie help as om weer te kyk na hierdie tekst en te dink dat terwyl God sy oordele oor Moab giet, is daar mense in Moab wat waaroor God hom ontferm. So Moab, die nasie, die bevolkingsgroep, die koninkryk, word geoordeel deur God en hulle vlug in die verwoesting en die rou is geweldig groot, maar daar is mense onder hulle oor wie God hom ontferm en hulle beskerm en hulle uithaal. En ek dink dit is waar op soveel ander vlakke. Ek dink aan die oordeel wat oor Suid-Afrika gekom het en weer sal kom. Die regering in Suid-Afrika moet verstaan, net soos wat Babel en Moab en Israel voor God gestaan het, so staan Suid-Afrika voor God in die verlede en tans met sy huidige beleide en regering en mense wat hulle verhef teen die gesag van Christus. Maar wanneer God sy oordele bring oor die mense wat hy dit bring, is daar mense onder hulle oor wie God hom ontferm. Dat is Moabiete oor wie God hom ontferm. Dit is die een ding, die ander gedachte wat sommer net by my opkom daar is, dat God giet sy oordeel oor die wereld uit waarvan ek en jy deel is. Maar hy ontferm hom oor my en jou. En die vraag is, hoekom so? En die ene antwoord is, oor wat ons maak met die seun wat God gegee het.